Goeiedag vrienden, baie welkom bij ons lesstudie nummer 9, wat een vervolging is van les nummer 8 in verband met die skepping, Genesis als grondslag. Waar die doel van hierdie 2 weke is om te kijken uit Genesis uit, in verband met hoeveel leerstellings daar uitkom. En dan hierdie week interessant, voor al die eerste paar dagen gaan ons kyk van hoe die vijand ons gedagtes of die interpretatie van mensen dat dinge verdraai en eindelijk die macht en die skeppingsvermoe van God wegneem. So, kom ons maak op een gebed en vraag de Heilige Geest ons om metgelei. Ons Hemelse Vader, baie dankie vir die voorrecht ons het om hierdie les die kan te doen en kan toelaat die Heilige Geest aan ons kan verder openbaar uit die skrif uit en dat ons kan sien, Vader, van die belangrikheid dat ons dit recht kan interpreteer met die hulp van die Heilige Geest en met die begeleidende leidraad wat u vir ons gee in die skrif, zodat ons geloof gevestig is op u as ons skepper God. Lei ons dan nou in Jesus naam. Amen. Vrienden, goed. Ons geheetekst vir die week is Psalm 19 vers 1, wat verklaar van die grootheid van die skepping, maar het sê die skepping vertel vir ons die eer van God. Het sê die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Kom ek lees. Die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Amen. Goed, vriende, interpretatie van die woord om dit recht te, uit te voer is krities van belang. Ek denk ek en u het het nou al keer op keer besef in die laaste paar weke. Verkeerde misleidende gedagtes kan ons dit wel omver gooi. Ons gaan dit weer sien in hierdie week van hoe misleidende gedagtes ons kan mislei. Maar ek sit met hierdie ding in verband met hoekom sal die duivel graag ons wil mislei van die woord? Hoekom lei ons nie net in sonde in nie? En jy sien, hy is uit soos 'n brinnende leeu en sy manier van dinge doen is om te kom met die waarheid, maar so'n bietjie met de valse kant, zodat hy met dit ons ontneem van die skepper, of ontneem om eer te gee aan God. Maar in die denkwijze van die christening, maar ek volg nog vir Here, ek is nog op die rechte pad, maar intussen het ons nou begin wegdraai van die basisse beginsels, en as jy wegdraai van die basisse beginsels, van die beginsels, het te doen met ons verlossing. So, dis die rede hoekom Satan so bezig is om ons te, met die mikpunt, om ons van die woord af te mislei. So vriende, kom ons kyk bykie. Laas week het ons bykie gestudeer en dit is baie interessant en waar ons gesien het waar die valsheid kan gepromoveer word op verskeie maniere deur mense en hulle gedagtes en communicaties, op YouTube is het vol, en die dinge is gevaarlik om met so gedagtes daar te kyk, sonder om naar die woord te kyk, en ons gaan hierdie week vooral sien, van dinge wat wel bekend is op die media, wat mense se gedagtes mislei. Maar goed, vriende, die interessant vir my, in verband met die inleiding vir die les van hierdie week, is die gedachte dat die manier en die rede hoe Satan dan in ons tydperk ag vir die laaste 180, 190, 200 jaar baie actief bezig is, maar soos al die ander jare, van die begin af maar was hy daar om mense te mislei. Ek meen hy wat die engele mislei, die derde van die engele gemislei. As hy engel kan mislei, soveel makkeliker dat hy ons kan mislei. Vriende, ek en u kan met vrymoedigheid die skrif lees, met gebed, inspirering van die Heilige Gees te vra, en ons kan het veilig doen. Maar vriende, ons moet versigtig wees. Openbaring 14 vers 7, kom in een tydperk, en dis wat vir my interessant is van die inleiding vir hierdie week, en dis waar my gedagtes rondgegaan, ek wil graag met u deel. Openbaring 14 vers 7 sê, vrees God en gee om heerlikheid. En ons weet die vrees is meer in gedachte van, wees om gehoorsam, eer om as God, en hy sê dan, gee om heerlikheid. Hier is herinnering weer van profesietye wat in plek kom,
En hier is eerste engele boodskap, wat hier bij 48 se kant kom, en een stukje voor hom. Maar die gedachte is, daar is het donker periode van de tijd. Ek het dit nou een paar keer genoem, die laatste paar weken. En die donker tijdperk, die donker eeuwe, het die vijand en natuurlijk die antichrist die woord neergelee, daarop vertrap en die wet verdraai enzovoorts. Maar langs door die koord, nou kom ons weer op een punt waar hervorming plaasvind. En deel van die profetie kom het deur, en hier is deel van die profetie dan wat in plek kom, waar daar weer, ek denk vooral in Daniel 8 vers 14, waar die heiligdom tot sy rechter weer herstel word. En saam met daai natuurlijk is die herstelling van die profetiese woord, terug naar die profete en die wet, wat weer herstel word. Maar hier kom het, die eerste engele boodskap kom, vrees God en gee hom heerlijkheid. Maar het sê, want die eeuw van die oordeel het gekom, en hy is stier op sy eie, maar dat is die rede hoekom, van die oordeel het daar begin. Maar dan let op wat hy sê, aanbid en aanbid hom, wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaakt. Met ander woorde, die omskrywing sê daar, aanbid die skepper. Want die focus word weggeneem van die skepping af. En dis wat die vijand probeer doen. Hy probeer ons focus wegneem van die skepping. Hy probeer die informatie, die manier van die skepping selfs verander, sodat ons die almag van die Here wegvat, die skepingsvermoë van die Here wegvat, en uiteraard die godheid uit die skepping uithaal. Onthou, want die vijand wil voorgee te God, die vijand wil God wees, hy wil die plek inneem van God, en de manier om het te doen, is om net God te verwijder uit die skepingsprogram uit, want dit beteken, hy is net nie daar nie. So, vrienden, dit is dan vir my die asemrowende tyd ding in verband met die lesse, en wat deel van die interpretatie is, moet het reg interpreteer. Jy sien, deur hierdie lang tydperk van die eeuwe, en waar die herstelling van die heiligdom, Daniel 8:14, soos ek nou net verduidelik het, rondom die tydperk van 1844, nou die jare voor het en na het, daar is belangrike jare gewees, en die vijand het geweet, want ek weet nie of jy bykie opgelet het nie, jy kan maar bykie gaan onderzoek en stel, ek het net, daar is honderde voorbeelde, ek het net hier en daar een voorbeeld genoem, net om vir jy te wys van die ernstigheid van die tyd, van die vervulling van profesie, en hoe Satan bezig is, want nou, onthou ons het gesê, van 1844, daar was dan geneesing, of die erleving, van die geest van profesie, waar die profesie gave, weer in plek gesit word, en waar die Here weer een profeet aangestel het, as het begin van, waar lang jare, waaraan nie weer een profeet was nie. Maar vriende, nou ek story kort, Joseph Smith, bijvoorbeeld, hy het ook in die tydperk daar so, het hy gekom, en dit was die, en hy het gebruik die boek van die Mormon, wat hulle sê, dit het groter autoriteit as die Bybel. En hulle geloof en hulle basis is daar, dat die mens bestaan soos God, nog voor die skepping. Hulle het ander woorde, die mens is ook, is onsterflik. Hulle sê daar, dat God was dankbaar, dat Adam en Eva gesondig het, sodat die aarde gevul kan word. Maar daar is al klaar misleidend, want God het klaar vir Adam en Eva gesê, vul die aarde, nog voordat hulle gesondig het. Die sin misinterpretatie, nee. En dan natuurlijk, hulle sê, Jesus was getrouwd met Maria en Martha, en die ander Maria. So, dis waar hulle dan polygamy aanvaar. Is dit Bybels, vriende, was Jesus getrouwd? Nee, glad nie. Jy sê, die interpretatie is belangrik. Dan weer, die ander ene was, Maybaker Eddie, dis nou van die Jehova getuies, wat ook rondom hierdie belangrike tydperk van 1844, rondom die tyd, waar hulle ook opgerig was. Maar hulle glo nou weer, Jesus is nie God nie. Hulle sê ook, die wet is meer weggedoen.
En hulle sê, hulle glo ook in 'n 5 dae van die skepping was 7000 jaar lank. Met ander woorde, hier is baie duidelik dat hulle die skepingsmag van God wegneem, want God het geskape in 6 dae en dan die 7de dag, soos ons verduidelik het laas week. So in 7 dae het hy alles geskape, plus ingesluit die Sabbat. Waar hulle die Sabbat nie aanvaar nie, en hulle sê dit is in die eerste vijf dae was 7000 jaar lank. So hulle ontneem die kracht van die skepper. Dan is daar die Fox sisters, spiritisme. Nou hierdie was in die tydperk van 1814 tot 1890, sien weer eens rondom 1844. En hier so het ons te doen met, behalwe, dis 3 sisters wat in New York was, en daar was een groot beweging van die spiritisme. Dan is dat Charles Darwin, wat baie bekend is natuurlijk vir sy evolutie. Dit is nou vir die Darwinism. En weer eens, die evolutie ontneem die godheid van die skepping af. Dit ontneem die waarheid van die woord af. En dit neem, ander woorde, as jy nou glo in evolutie, hoe gaan jy die rest van die woord vertrou? Omdat die eerste boek al valse weergawe is, as jy in evolutie glo, en Charles Darwin het gelewe in 1809 tot 1882, so weer eens rondom 1844, so bykie nader thuis, meer wie so waar ons is, Mele, dis ek Kosa profeet, wat hier in 1844, het hy te doen gekry, of hy was nou die profeet, van die opstanding van al voorvaders. Nou, ons weet, voorvaders bestaan nie. As die mens dood is, is hy dood, nie? Hy rus tot met Jesus kom. So, ander woorde, dis dan demone wat actief is. Hier is dan onbybels wat hulle mee bezig is, so die profeet, die Kosa profeet, weer eens, rondom 1844. So, vrienden, 1844 was 'n baie belangrike merkpunt in profesie en in die Bybel. En die rede kom ek daar nou juist om soos ek gelees het in Openbaring, waar het vir ons herinner van om vrees God en gee om die heerlijkheid. Vir wie? Die skepper God. Dit is van kardinale belang en is van kardinale belang van Genesis af. Die interpretatie reg te verstaan. So vriende, waarheid is die eerste boodskap, dan kom hier die heiligdom, en die begin, Jesus is die beginpunt van die hoofpriesterskap bediening in die hemel, en die begin van die oordeel en alles, daar was een kardinale, belangrike merkpunt. So, vrienden, weer eens, dit het te doen met die skepper, dit het te doen met ons grondbasis, skepper, God, aanbidding. Om te aanvaar as skepper, hy gaan ons weer herskep, en hy het 'n belofte gemaak, dat hy weer kom. Nou as die vyand ons nou in die begin al kan ontneem van die skepper, hoe gaan ons vertrou dat ons geherskep gaan word? Hoe gaan ons vertrou dat daar 'n ewige lewe is, soos hy ons beloof het? So vriende, dit is in verband net die inleiding vir die week, want die week wat voor ons lê, gaan ons kyk na ons volgende lesie, wat ek vir jy nou gaan stuur, die opsommekie, is een plat aarde, vraagteken, want dan verklaar mense nou, dat die aarde plat is, en hulle sê die woord leer ons, dit is plat, en dan die ander ene is die skepingsverslag in antieke geskrifte, nou ou geskrifte, waar opgeneem is, ons gaan een bykie daarna kyk, Genesis teenoor die heidendom, gaan ons bykie na loer, en dan die skepping en tyd, en dan laastens die skepping en die skrif. So vrienden, ek sien uit na hierdie week, mag jy my metgesel, en maar baie dankie ook vir jy geduld, dat ek bykie laat is hierdie week, en ons dankie Vader, dat ons weer actief kan wees, ek was bykie uit orde gewees vir 3 dae, 4 dae, maar vrienden, die Heere is goed, die Heere is almagtig, en hy is so wonderlik, dat hy vir ons die openbaringe gee in die skrif, ek en u se verantwoordelikheid is net regte interpretasie en om het deur te voer. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les wat ons kan na vooruit kyk.
maak ons asseblief weer opgewonden en gefokus, dat ons kan leer die belangrikheid om die woord te interpreteer, die belangrikheid om te studeer met gebed, met die invulling van die Gees, terwijl ons lees van wat die Gees gegee het vir die skrywers. Ons dankie Hemelse Vader vir die tydperk wat ons in leef, met al die uitdagings. Ons bid graag, Heere, die elkeen sal beskerm. Elkeen het verskillende behoeftes, en ek vra Heere vir elke kyker, en vir ons lidmate, ons gemeenskappe, dat U vir ons insigte sal gee, dat ons kan besef. Ons sien die tekens van die tye. Dit is tyd om ons harte reg te maak, want Jesus kom. Lei ons, liewe Heere, in Jesus naam. Amen. Sien u met die volgende les. Geniet die dag.